Ons lees vanoggend uit Sefanja 3. In my Bybel is dit op bladsy 978 van die Ou Testament. Sefanja 3. Maar voor ons dit saam lees, kom ons word stil en ons bid saam. Here, dit vul ons met dankbaarheid en met vreugde om vanoggend hier te kan wees saam met medegelowiges en om U te kan loof en te kan prys ook hier in die adventstyd. Kom Here en kom vul ons met U vreugde. Kom vul ons met U blydskap. Kom maak ons lewens vol, kom verryk ons met 'n vreugde en 'n dankbaarheid en 'n blydskap wat nie van mense afkom nie, maar wat van U afkom, ons God en Heer. Kom spreek tot ons deur U woord en deur U gees. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Sefanja 3, ek gaan die hele hoofstuk lees. Ons begin met vers 1, dus elende wag vir Jerusalem, die opstandige besoedelde stad, waarin daar soveel verdrukking is. Hy is ongehoorsaam en wil hom nie laat terechtwys nie. Hy vertrou nie op die Here nie en dien nie sy God nie. Die amptenare in die stad is brullende leeus. Die regters is wolwe wat snags aas soek en tot die môre toe nie genoeg kry om aan te knaag nie. Sy profete is roekelose, trouwelose mense. Sy priesters ontwy wat gewyd is en doen die wet van die Here geweld aan. In die stad is die Here die regverdige. Net hy doen nie onreg nie. Hy gee môre vir môre sy beslissing. Sy beslissing bly nie een dag uit nie en tog ken die wat onreg doen geen skaamte nie. Ek het nasies uitgeroei. Hulle vestings is vernietig. Ek het hulle paaie verlate gemaak sonder iemand wat daar loop. Hulle stede is verwoes. Daar is niemand nie, nie een inwoner nie. Ek het gedink Jerusalem sal nou vir my ontsag hê en hom laat teregwys sodat sy woonplek nie vernietig word en al my straf hom tref nie. Maar hy het gretig bly sondig met alles wat hy doen. Daarom wag vir my in vrees, sê die Here. Wag vir die dag wanneer ek opstaan en my buit kom vat. Ek het besluit om nasies by mekaar te maak, koninkryke saam te roep en op hulle my gramskap uit te stort. Die volle gloed van my toorn. Die hele aarde sal verteer word in die vuur van my woede. Ek sal die volke verander. Hulle lippe rein maak, sodat hulle almal my sal aanroep en soos een man my sal dien. Van ander kant die riviere van kus af, sal die wat my vereer, my verstrooide volk, vir my geskenke bring. Daardie dag sal jy nie meer rede hê om jou te skaam, dat jy opstandig teen my was, met alles wat jy gedoen het nie. Want ek gaan jou uithaal, die wat hulle so verheug het in jou hoofvaardigheid. Jy sal nie meer vol hoog moet wees, daar op my heilige berg nie. Ek sal in jou laat oorbly, net die wat nederig en ootmoedig is, en vertrou op die naam van die Here. Die wat van Israel oorgebly het, sal nie onreg doen nie, en nie lieg nie. Daar sal uit hulle mond nie valsheid kom nie. Hulle sal 'n kudde wees wat wei, en gaan lê en rus, sonder dat iemand hulle skrik maak.
sing, Sion. Juig, Israel. Wees met alles wat jy is, vrolik en bly, Jerusalem. Die Here het 'n einde gemaak aan jou straf. Hy het jou vyande laat pad gee. Die koning van Israel, die Here, is by jou. Jy hoef geen ramp meer te vrees nie. Daardie dag sal daar vir Jerusalem gesê word, moenie bang wees nie, Sion. Moenie jou hande moedeloos laat hang nie. Die Here jou God is by jou. Hy die krygsman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Ek maak die by mekaar wat treur, ver van die feestelikheid af. Die wat uit jou uitkom en ter wille van jou die smaad gedraai. Ek gaan nou optree teen almal wat jou verdruk het. Ek gaan die krepeles help, die verstrooides by mekaar maak en die vernedering wat hulle moes ondergaan in eer verander, in roem oor die hele aarde. Wanneer die tyd daar is, laat ek julle kom, maak ek julle by mekaar en gee ek aan julle roem en eer onder al die volke op aarde. Dit is die tyd wanneer ek julle lot verander, julle sal dit met julle eie oë sien, sê die Here. As ek 'n opskrif kan gee vir hierdie hoofstuk in Sefanja, dan sal die opskrif as volg ly: verbly jou in die oordeel van God. Verheug jou in die oordeel van God. 'n Vreemde opskrif. 'n Opskrif wat heeltemal indruis teen die tydsgees en die wysheid van ons dag. Vandag sê ons vir mense, wees tevrede met jouself. Wees gelukkig in jouself. Vind vreugde in jouself. Sefanja kom sê, moet jou nie verheug in jouself nie. Moet jou nie verheug in jou eie hoëvaardigheid nie, maar verheug jou in God. Verheug jou in die oordeel van God. Vreemd. Ek weet daar is ook gelowiges wat deesdae worstel met die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis wat sê dat Jesus sit aan die regterhand van God vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Oordeel is nie 'n gewilde woord vandag nie. Dit is iets wat ons ten alle koste wil vermy. Die lese van ons dag is, moenie my oordeel nie, dan sal ek jou nie oordeel nie. Vandag is alles tolereerbaar behalwe intoleransie. Mense sal selfs so ver gaan vandag om te sê dat hulle nie 'n God van oordeel wil aanbid nie, maar net 'n God van genade. En teksgedeeltes wat dan handel oor die oordeel en oor die toren van God, veral in die Ou Testament, word verruil vir teksgedeeltes wat handel oor die liefde en die genade van God, veral in die Nuwe Testament. En as rede daarvoor sal mense dan ook sê, maar Jesus het mos self gesê dat ons nie moet oordeel nie. Maar ek vermoed dat hierdie denkwyse is gebaseer op 'n groot misverstand oor wat die oordeel van God behels. Oordeel in die Ou Testamentiese tyd en taal was 'n wonderlike, wonderlike, positiewe woord. As 'n weduwee onbillik behandel is, as 'n weduwee onregverdig behandel is,
Dan het sy gegaan na die stadspoort waar die ouderlinge gesit het, die regters. En dan sy haar saak gaan stel. En dan het sy vir die ouderlinge, die regters gevra om 'n oordeel uit te spreek. En dan as hulle 'n oordeel uitgespreek het en gesê het dat hierdie weduwee word onbillik en onregverdig behandel, dan het sy haar verheug in die oordeel wat uitgespreek is. Want dan het daardie oordeel gesê dat die mense wat verkeerd teenoor haar opgetree het, moet dit weer gaan regmaak en regstel. Oordeel maak dinge reg. Oordeel bring geregtigheid en regverdigheid. Oordeel gee herstel en heling. Oordeel maak dit wat gebroken is weer reg en heel. Oordeel maak ook dinge nuut. Wanneer daar wette is, reëls is, tradisies en gebruike is wat uitgedien geraak het en wat nie meer billik is teenoor almal nie, dan maak oordeel daardie ou gebruike weer nuut. Oordeel sluit hulle wat voorheen uitgesluit is weer in. Sonder oordeel, sonder regspraak, kan daar nie ware vrede, ware herstel en heelheid, ware shalom wees nie. Nou moet 'n mens ook sê, daar is mense vandag wat hulle verheug in die oordeel van God, maar dan nie op 'n manier soos Sefanja daaroor praat nie. Daar is mense vandag wat hulle verheug daaroor dat God oor ander mense sal oordeel. Dat God vir ander mense sal verdoem na die hel. 'N skokkende hoeveelheid mense is vandag baie bly daaroor dat God ander mense sal oordeel en sal verdoem na die hel. Hulle is so bly daaroor, so verheug daaroor, dat as 'n mens net sou bietjie kritiese vrae vra en sê, kan dit dalk wees dat God ook daai ander mense sal begenadig? Kan dit dalk wees dat Jesus se oorwinning oor die dood ook die oorwinning is oor die hel en dat Jesus uiteindelik selfs die hel kan vernietig? Dan raak hulle baie ontsteld, want hulle verheug hulle in die verdoemenis van ander mense. Maar dis natuurlik glad nie wat ter sprake is in Sefanja nie. Sefanja is nie 'n stukkie schadenfreude waarin Israel hulle verheug in die skade en die smart van ander mense nie. Sefanja wil nie hê dat Israel hulle moet verbly in God se oordeel oor ander nie. Maar luister mooi, Sefanja wil hê dat Israel hulle moet verheug oor God se oordeel oor Israel. Dat hulle moet verheug in God se oordeel oor hulle self. Die profeet Sefanja skryf aan 'n volk in ballingskap. En vir 3 hoofstukke in sy profetiese brief verduidelik Sefanja dat die rede hoekom hulle in ballingskap is, is omdat God oor hulle oordeel. Omdat God reg spreek oor hulle sonde. Omdat Jerusalem 'n stad is vol onreg, waar mense verdruk word. Omdat die amptenare van die stad korrup is. Omdat die regters in die stad nie reg spreek nie. Omdat die profete nie die onreg in die stad uitwys nie. Omdat die priesters in die stad nie die volk herinner aan die wil van God nie. Daarom het God, die enigste regverdige in Jerusalem, die enigste een in die stad wat nie onreg doen nie, God het daarom 'n oordeel oor hulle uitgespreek en hulle in ballingskap laat wegvoer. Vandag
is mense lief daarvoor om Sefanja 3 vers 14 tot 17 aan te haal, wat sê dat God jubel en juig oor Israel. En dan wil ons onsself ook daarby insluit dat God jubel en juig oor ons. En dis mooi en ons kan dit so aanhaal, maar dan moet ons nooit vergeet nie dat hierdie mense wat Sefanja sê God jubel en juig oor julle, dis dieselfde mense vir wie Sefanja nou vir 3 hoofstukke lank gesê het dat God oor hulle oordeel omdat die stad onregverdig was en omdat die God wat hulle aanbid 'n God van geregtigheid is. Dit is hierdie God van geregtigheid wat hom verbly en verheug in hierdie onregverdige Israel. Nou, hoe kan Sefanja dit doen? Hoe kan Sefanja in dieselfde asem sê dat God oordeel oor Israel en dat Israel moet jubel en bly wees want God verheug homself in hulle? Hoe kan Sefanja vir Israel sê hulle moet hulle verheug in die oordeel van God? Want deur sy oordeel spreek God reg. Deur sy oordeel maak God heel. God se oordeel is die loutering, die suiwering, die smeltkroes wat Israel in die reine bring met God. Advent is 'n tyd van vreugdevolle afwagting op die koms van Christus. Advent is die tyd waarin ons met opgewonde antisipasie wag vir die dag van die Here. Maar dan moet ons daardie vreugde in die koms van Christus reg verstaan. Gedurende die Adventstyd van 1928 preek Dietrich Bonhoeffer as volg. Hy sê: "Dis merkwaardig dat die gedagte dat God aan die kom is, iets is wat ons so met kalmte in die gesig staar. Voorheen het die mense gebewe voor die dag van die Here. Ons het egter so gewoond geraak aan goddelike liefde en van God se koms in die Kerstyd dat ons nie langer daardie rilling van vrees van die Here het wat die koms van die Here in ons behoort te laat ontstaan nie. Ons staan amper afsydig teenoor die boodskap van God se koms, dat ons net die aangename en die aanvaarbare daaruit neem en vergeet die ernstige kant daarvan, naamlik dat die God van die wêreld nader aan die mense van ons klein aarde kom en totale aanspraak op ons maak. In Maleagi 3 word die dag van die Here as volg beskryf: Ek gaan nou my boodskapper stuur. Hy sal die pad voor my uit regmaak en dan sal die Here na wie julle soek, skielik na sy tempel toe kom. Ja, die verbondsengel na wie julle met soveel vreugde uitsien, gaan nou kom, sê die Here, die Almagtige. Maar wie kan die koms van die engel verdra? Wie kan standhou wanneer hy verskyn? Hy is soos die vuur van die smelters en soos die seep van die wassers. Soos iemand wat silwer smelt en suiwer, so sal hy as regter gaan sit om die leviete te suiwer, om hulle te louter soos goud en silwer, sodat hulle aan die Here 'n offer kan bring wat bestaan uit reg doen. Dan sal die offer van Juda en Jerusalem weer aanneemlik wees vir die Here, soos in die ou tyd, soos in die jare lank verby. Dan sal ek na julle toe kom as regter. Ek sal sonder versuim reg spreek teen die wat hulle met toordery ophou, teen die egbrekers en die wat vals ede aflê, teen die wat die dagloner tekort doen, die weduwee en die weeskind veronreg en die vreemdeling verdring, teen die wat nie vir my eerbied het nie, sê die Here, die Almagtige. Liewe vriende, dit is goed en dit is reg dat ons in Adventstyd ons verheug in die koms van Christus.
sy koms as mens op aarde en ook sy wederkoms eendag as die Here oor hemel en aarde. En daarom is hierdie Sondag, derde Sondag van Advent, dit is die Sondag van vreugde, die Sondag van blydskap. Maar dan moet ons ook die koms van die Here reg verstaan. Dit is juis omdat Christus kom om te oordeel dat ons ons verheug en dat ons bly is. Christus kom om te oordeel om ons lewens reg te maak, heel te maak, nuut te maak. Christus kom om ware vergifnis en vrede vir ons te bring, ware shalom, en dit kan slegs gebeur deurdat Christus reg spreek oor ons. Nou dit beteken nie dat eendag as Christus kom, sal ons kry wat ons verdien, of ons sal kry wat ons toekom nie. Allermins. As ons sou kry wat ons verdien, of as ons sou kry wat ons toekom, dan sou die hel ons voorland wees. Nee, in Christus word ons vergewe en vrygespreek van ons sonde, danksy die groot genade en die verlossingswerk van Christus aan die kruis. Maar genade en oordeel is twee kante van dieselfde munt. Genade beteken nie dat God ons sonde oorsien en tolereer nie. Genade beteken juist dat God ons sonde veroordeel en verwerp, maar in Christus Jesus ons daarvan vergewe, vryspreek en verlos. Genade beteken nie dat sê, ach, toe maar, dis nie so erg hê, dis nie so sleg hê. Genade beteken juist dat God vir ons sê, jy is nog baie sondiger as wat jy ooit sou kon dink, maar in Christus Jesus vergewe ek jou van al jou sonde. So as ons na onsself in die spieël kyk, dan het ons geen rede om te roem in ons eie meriete of in ons eie prestasies nie. Maar net so ook, as ons in die spieël kyk, kan ons ook nie sê, o, ek is pateties en useless nie, ek is 'n mislukking. As ons so dink oor onsself, is dit maar 'n verskuilde vorm van hoogmoed, want dan meet ons nog steeds onsself aan ons eie prestasies, aan ons eie suksesse. Nee, as ons die omvang van God se genade en die omvang van ons eie sonde wil besef, dan moet ons nie kyk na onsself in die spieël nie, maar dan moet ons kyk na Christus op die kruis. Die Switserse teoloog Karl Barth het gesê, ons ken nie ons sonde deur introspeksie te doen en 'n lysie te maak van al ons sondes nie. Ons ken slegs ons sonde as ons die groot genade van God aan die kruis sien. Vanuit die genade ken ons die grootheid van ons sonde. Op die kruis het Christus die volkome straf vir al ons sonde, vir die ganse mensdom gedra. Maar die ironie is, mense verkies straf bo genade. Ons verkies straf, want dan kan ons betaal vir ons eie sondes. Ons mense hou nie van genade nie, want genade beteken, jy moet erken dat jy 'n sondaar is. Genade beteken dat jy nie kan betaal vir jou eie oortredings nie. Ons mense sal veel eerder 'n boete betaal, as om ons foute te erken en jammer te sê. Ek het dit gesien al met my kinders, ek het die reëling op 'n stadium met hulle gemaak, as hulle 'n sekere oortreding in die huis maak, dan skuld hulle my 'n rand van hulle sakgeld. Maar dit het glad nie gewerk nie, want dit bring glad nie sondebelydenis by hulle nie. Hulle sê net, o, gats, dat ek het nie gedoen, papa, ek gaan al gauw 'n rand, en dan hardloop hulle en kom hulle terug, dê papa, hier sommer nog 'n rand, want ek gaan dit nou weer doen. Om te betaal vir jou sondes, of om 'n straf te vat, 'n goeie pak sla te vat, dit bring niemand tot sondebelydenis, tot berou en bekering. Dit is net die genade van God,
wat vir jou sê dat jy reeds vergewe is, wat ons bring tot berou, wat ons bring tot belydenis en tot bekering. Dit is net die genade wat ons laat buig voor die oordeel van God. Hoe werk dit in praktyk? Dominee Cassie White by Sonstra Gemeente vertel laasweek in sy afskeidspreek hoe hy gegaan het, vriende van 'n dame het vir hom gevra om die sterwensbegeleiding te doen van hierdie dame wat terminaal siek was met kanker. Haar pastoor het gesê hy wil net oor die lewe praat, hy wil nie oor die dood praat nie. So toe vra hulle vir hom om te kom en hy doen die sterwensbegeleiding vir 'n ruk lank en uiteindelik is hulle by mekaar om finaal te groet en totsiens te sê. En tot sy verbasing is die vrou se eksman ook die dag daarson. En hy was eers 'n bietjie ongemaklik, maar hy gaan voort met wat hulle beplan het. En hulle het 'n kersie daarin, hulle wil vir haar 'n kersie aansteek wat simbolies is van haar lewe en van die lig wat dit gebring het vir ander mense. En toe vra sy of hulle nog 'n kers het. En hulle soek en hulle sê ja, ons kry nog 'n kers. Sy sê sy wil graag 'n kers aansteek vir haar eksman van wie sy geskei is. En sy wil graag vir hom om vergifnis vra. Dat sy nie 'n goed genoeg vrou vir hom was nie. En hulle het almal bewoe begin raak. En toe sê die man, hy omhels haar en hy sê nee. Dit is nie jy wat nie 'n goed genoeg vrou vir my was nie. Dit is ek wat nie 'n goed genoeg man vir jou was nie. Genade en vergifnis is die enigste ding wat ons kan bring tot ware berou, tot sondebelydenis en bekering. Dit is genade alleen wat ons laat buig voor die oordeel van God. En dit is net die oordeel van God wat herstel en heling in ons lewe kan bring. Amen.